Hallo julle rooi wat, dis die tyd vir Louis Liebenberg en Kie en ons is weer by die Bronkhorstspruit Hof waar hulle vandag verskyn het. Spoiler alert, daar het niks gebeur en die saak is uitgestel want Louis is 23ste op die lys Weskoppies. So julle, daar is waar hulle gewoonlik met die polisievan aankom en Louis sit daar agter. Hier kom Louis hulle aan. Hulle maak gewoonlik daai deurtjies toe en dan moet ons omloop en in die hof vir hom gaan wag. Partykeer as jy lucky is, dan kry jy 'n waai of 'n smile, maar nie vandag nie. En terug in die hof julle, so hier is die deur waar Louis Liebenberg gewoonlik uitkom. Terwyl ons gestaan en wag het, kan jy Louis hoor sing agter die deur. Maar ek het klaar die mure geskilder, so dis okay. Dit sal werk. Dis okay. Anyways, julle, genoeg van die singery, want is amper tyd vir Louis om te verskyn. Daar is sy vrou Desi wat ook staan en wag vir hom om uit te kom. Rol ja, klaar. Louis. Liebenberg. Thank you. Just, can you repeat that first one? 22nd of May. 22nd. Yes. Thank you. According to the information available, it will be very close to a bed being available. And then accused number 229, for matters proposed by 19 June. This very same court, bail is extended. Long story short, Louis moet weer die 22ste Mei weer terug wees vir sy bail application en dan die hele groep sal die 19de Junie weer terug wees om te kyk of hulle hierdie saak uiteindelik kan centralise en dan oorskuif na die Pretoria Hooggeregshof sodat die saak finaal sy gang kan begin gaan. Louis. Last but not least, hier is die police vehicle wat vir Louis terug moet vat tronk toe. Ek het gestaan en gewag om te kyk hoe hulle uitry, om te hoop ons gaan dalk 'n smile of 'n wave van Louis kry. Maar as jy mooi kyk, lyk dit of Desi daar sit. En sy sit op die agterste sitplek en gesels met iemand deur die venstertjie. Daar's Desi. En obviously daar's Louis.